In daardie oorwinningsnaam van die Here. Ek kan nie julle begroet in geen ander naam nie. Dis die naam wat my lewe kom verander het. Daarom is ek bly vanmiddag dat ek aan hierdie God se naam aanroep in my tyd van benoudheid. Ek dink Psalm 50 vers 15 sê. Hy sê: "Roep my aan in die dag van jou benoudheid." Hy sê: "Ek sal jou uithelp. Maar jy moet my eer." Ek dink toe ek op my laaste is, haleluja, toe ek besef, hey, ek wil uit hierdie ding uitkom. Toe my lewe wanhoopig is. Toe my huwelik op die rotse lê. Toe mense bespotting van my maak. Terwyl ek my vrou se vel van haar gesig aftrek, haleluja, het ek nooit geweet. Ek het nooit geweet, hoor wat ek hier sê. Ek sal my lewe verander nie. Ek het vir jare in daardie strik en daardie juk gelê. En ek het nooit 'n uitkoms gesien nie. O, as 'n jong man, haleluja, raak ek groot by 'n huis waar my moeder, ma en pa was. Ek raak groot agterna by 'n huis wat ek 'n stiefpappie het. En hierdie man, haleluja, hy het my mammie geslaan. En as 'n jong man gevaar ek al hierdie dinge wat gebeur in my ouerlike huis. Familie, ek is nie hier om lappe om 'n gesonde vinger te draai nie. Ek is vanmiddag hier om die waarheid te spreek. Want ons moet besef, ons as ouers, ons het 'n verantwoordelikheid teenoor ons kinders. Ons moet kyk wat ons doen vir ons kinders. U sien, terwyl ek groot raak, haleluja, in my ouers se huis en my ma se huis, raak ek groot by 'n stiefdaddy. En hierdie man se probleem was buttons. En elke middag as ek uit die skool uitkom, prys God se naam, dan gevaar ek hierdie man, hy's dik gerook. Daar staan jy wanneer ek in my huis kom met die Susan. Daar sien ek hoe sit my mammie, sy's geslaan gewees. Ek is nie skaam om dit te sê nie. En elke dag het hierdie dinge gebeur in my huis. Ek het groot geraak so. Op die ouderdom van 15 jaar oud, Wendy, toe raak ek American bendelid. Wat ek op Protea skool, haleluja. Wil kwaai wees op die skool, ek wil deel hê. Ek wil ook aan wees. Ek wil ook gesien wees op die skool. Hy maak ons grappe van die jong manne wat soos nerds groot raak op die skool. As ek so 'n dag kyk na daardie manne wat ons so bespotting gemaak het, dan sien ek hy man het hulle huis. Daai man ry hulle kar. Daai man bly nie weer by sy ouers se huis nie. Prys God se naam. Familie, ek is net hier om die waarheid te praat.